Goeiemôre graad 10. Die volgende toets wat ek met jou gaan doen, is toets 2 van die trigherziening. So in die eerste vraag wat hierso gegee is, hulle sê vir jou figuur, toon hulle vir jou P, punt P is die punt 0, ag, minus 10 en minus 7. En dan sê hulle bepaal sonder die saakrekenaar. Moet jy OP se lengte bepaal, OP. Okay, so dit is basies R se waarde, onthou as ons in 'n kartesiese vlak het ons X, Y en R se waarde, soos R se waarde. Dan moet jy sin theta bepaal, dit gaan ons dan nou skets gebruik, as ons hom klaar volledig gemaakt het, dan moet ons cos kwadraat theta minus 1 gaan bepaal, okay, en dan daar die waarde daar. So kom ons kyk gou, wat ons eerste wil doen, ons wil ons skets volledig maak, ons sê, met die x as hy as een oorsprong, een 90 grade driehoekie, ek gaan net die driehoekie net 90 grade intrek, ek kan dit sommer maar met die vryhand doen, 90 grade na die x as toe, en dan soek ons een x, okay, die hoek is punt nummer 5, x, y, en een R-waarde. So is nou net juist die R-waarde wat ontbreek, so dan gaan ons sê, R kwadraat, dit is by 1.1, sê ons R kwadraat is gelijk aan X kwadraat, plus Y kwadraat, Pythagoras, dan kry ons dat OP kwadraat is gelijk aan X, en ons het X is minus 10 kwadraat, plus minus 7 kwadraat, dan kry ons dat OP kwadraat, is gelijk aan 100 plus 49 en dan kry ons dat OP gelijk is aan die vierkantswortel van 149. So dit sê sonder gebruik van die saakrekenaar, so gaan nie my saakrekenaar nou gebruik nie en dan gaan ek net en dis my antwoord. Daar is my eerste antwoord, OP. Vraag 1.2 sin theta. Sin theta, as ons moet ons tata's tabel gebruik, dat ek dit gaan een keer opstel, gaan ons dit vir jou wys. Ok, ek het die tata's tabel een keer opgetrek. Sin theta, cos theta, tan theta, net die drie hoofdrieg funksies, tata's. Ok. Ok, so, dan sê ons bijvoorbeeld, sin theta is t op s, cos theta is a op s, tan theta is t op a. Ok, en in die kartesiese vlak werk ons y, x en r. So sin theta is t op s, so is y op r, dan gaan ons sommer dadelijk y se waarde wat minus 7 is, en r se waarde wat die vierkantswortel van 149 is, in vervang. Dat is hy, en daar is daar jyne afgehandel. Kom ons doen sommer 1.3 hier langsaan, dan kry ons cos kwadraat theta minus 1 is gelijk aan. Nou cos theta word vervang met die haakie, die hele cos en theta word vervang met, en nou gaan ons weer, a op s, so dit is x op r, so dit is x op r, x waarde is minus 10, r se waarde is die vierkantswortel van 149. En dan kry ons minus 1, as ons hierdie kwadreer, dan kry ons 100 op 149, minus 1, en dit gee dan vir ons 100 minus 149 op 149, want dan kry ons ook oor die KGV, so ons maal met 149 op 149, en dan kry ons een antwoord van minus 49 op 149. Dat is hy. So daar is daar die antwoord, en daar en daar die antwoord. Ok, nou kom ons kyk gou na vraag 3. Nou wat ek ook net voor ek verder gaan, wil ek net vir julle sê, wanneer jy vrae stel kry, kan jy al reeds vir jou hierdie hulpmiddele, en jy hoef nie noodwendig hierdie te wees nie, vir my werk ek maar met die tata's tabelletjie, kan jy maar saam met jou opstel, op jou, enige een van jou losblaaie, wat in jou examen vrae stel kom, soos jou formuleblad, so achter op die formuleblad vat jy dit, en dan kan jy heeltyd saam met julle hou, so dat jy dit kan volg, en jy, dat jou kan gebruik, of jy dit kan gebruik om jou te help, om jou vraag te beantwoord. Dan hoef jy nie elke keer, by elke vraag, weer een nieuwe tabelletjie op te trek nie. Kom ons kyk na 1.4. 1.4 het ons daar 10, tan theta, minus 149, cos kwadraat theta, so kry ons 10, tan theta, want ons gaan die x op, of y op x in vervang nie, dit is t op a, so dit is y op x,
Ons moet dadelijk die waarde in vervang. So tan theta word vervang met y wat minus 7 is, op x wat minus 10 is, en is ons een minus gedeelde in minus, dit is ook om tan positief is in kwadrant 3. So, okay, minus 149, maar met cos kwadraat theta het ons eindelijk nou al reeds hier langs aan uitgewerk, so ons kan sê cos kwadraat theta is gelijk aan 100 op 149. Je hoef nou nie al die waardes weer in te vervang nie, want in hierdie som, toe ons daai minus 10 op vierkantswortel 149 in vervang het, ons het dit klaar gekwadreer, so dit gee dan vir ons mos die 100 op 149, so ons kan dit sommer klaar dadelijk in vervang. Nou kan ek gaan kyk, 10 en 10 kanseleer mekaar uit, gaan ons self een keer gaan in een keer, minus 10 en minus is plus, so dit geef my 7 daar, minus 149 en 149 kanseleer uit, en dan geef dit vir jou 100. 7 minus 100, dat geef jou minus 93. Oké, okay, en daar is my antwoord. Kom ons kyk gaan net na punte toekenning. Ga hierdie wegvat. Punte toekenning. In die aard van die saak sal ons 1 punt kry vir die antwoord hierso. So 1 punt kry vir die antwoord daar, 1 vir die invervanging daar en 1 vir die antwoord. 1 vir die invervanging hierso, 1 vir die antwoord. Soos 1, 2, 3, 4, 5, 6 en dan vir die invervanging formule 7 punte. Ons sien. Ek gaan gou opstel vir vraag 2 en dan gesels ons nou weer verder. Vir vraag 2 sê hulle vir jou om die waarde van sin A uit te gaan werk in terme van M. So cos A is mos, as ons ons tatas tabel gebruik, en gebruik ek om nou weer, cos A is mos A op S, so dis X op R, so X se waarde is 2M, R se waarde is M kwadraat plus 1. So ek het nie regtig 'n skets nodig nie, ek gaan nou net vir jou wys, as ek 'n sketsie geteken het, kan ek die skets ook volledig maak in terme van onbekendes. So dit is nie 'n probleem nie, ek gaan dit nou vir jou wys, maar ek het nie regtig 'n skets nodig, ek het nou, as ek sin A wil gaan uitwerk, dis mos dieselfde hoek, as ek sin A wil gaan uitwerk, dan soek ek nou nog y se waarde, want is y op r, t op s. So ek kort nog y se waarde, dan gaan ons Pythagoras gebruik, so ons gaan sê, cos hoek A is gelijk aan 2m op m kwadraat plus 1. Dus kan ons sê dat x se waarde is gelijk aan 2m en r se waarde is gelijk aan m kwadraat plus 1. Gaan ons sê, gaan dit die danksande doen. Dus r kwadraat is gelijk aan x kwadraat plus y kwadraat, Pythagoras, kry ons m kwadraat plus 1 is gelijk aan x kwadraat is ons 2m kwadraat plus y kwadraat. So, hier kort nog net 'n kwadraat hierso. So as ons hierdie kwadreer, dan tou kry ons mos maar twee stelle hakies, ek gaan nou net die y oorskuif, gaan alles oorskuif, so as ek hierdie mos gaan oorskuif, dan word, sal dit mos geword het, m kwadraat plus 1 kwadraat, as ek daai oorskuif word het, minus 2m kwadraat, en dan gaan ek hierdie, dan sal raai ons aan die ander kant y kwadraat wees. So y kwadraat gaan ons gelijk wees aan m kwadraat plus 1 kwadraat minus 2m. Ek word dit net oorgeskryf aan die kant toe, so dat ek meer spaas het vir my berekeninge. So dan kry ons dat y kwadraat is gelijk, en as is hierdie kwadreer, en dit is twee stelle haakies, of ek kan net sê, m tot die mag 4, dit is die eerste enige kwadreer wees, plus, daai ene maal met daai ene maal met 2, gaan wees 2m kwadraat, plus 1, minus 4m kwadraat. Ok, en nou kry ons dat y kwadraat is gelijk aan m tot die mag 4, minus 2m kwadraat plus 1. Nou moet ons
kyk of ons y alleenig kan kry. Ons kan sê y is die vierkantswortel van naam, maar kom ons hou dit eers net as y kwadraat. Y kwadraat is dan gelyk aan, as ek hierdie gaan faktoriseer, kry ek ons m kwadraat en m kwadraat en 'n 1 en 'n 1 en 'n minus en 'n minus. Kom ons toets. Minus 1 m kwadraat minus nog 1 m kwadraat is minus 2 m kwadraat plus 4, ag m tot die mag 4 plus 1. Dus kan ons sê dat y kwadraat is gelyk aan m kwadraat minus 1, maar daar's 2 van die hakies, so dis kwadraat. Dus beteken dat y gaan gelyk wees aan die vierkantwortel van daai, soos m kwadraat minus 1. En dis wat jy moes gedoen het om daai uit te werk. So ek het my x-waarde was 2m, my r-waarde was m kwadraat plus 1, en dan word dit eintlik maar 'n algebraïese sommetjie om vir y kwadraat op te los. Y kwadraat is gelyk aan r kwadraat, m kwadraat plus 1 se kwadraat, minus 2m kwadraat, dis wat ek daar geskryf het. Kwadreer ons daai, kry ons m kwadraat maal m kwadraat, so twee stelle hakies was. Kom ek skryf dit net langs dan vir die ouetjies wat nou nie verstaan het wat ek daar gedoen het nie. So van daar af kry ons mos m plus 1 maal met m plus 1 minus, okay, daai kan ons sommer kwadreer, 2 kwadraat is 4, m kwadraat is m kwadraat. Dan sê ons mos m maal met m, sorry, dit moes m kwadraat gewees het, m kwadraat maal met m kwadraat is m tot die mag 4, plus m kwadraat plus nog m kwadraat is plus 2m kwadraat. 1 maal 1 is 1. En nou gaan ons dit vereenvoudig, kry m tot die mag 4 plus 2, daai 2 is soortgelyk, so dit gee vir my minus 2m kwadraat plus 1. En as ons dit faktoriseer, kry ons twee hakies wat presies dieselfde lyk. Dit beteken dus hakie kwadraat. En as ek die vierkantswortel hierdie kant trek, moet ek die vierkantswortel daai kant van die kwadraat daar weg en van die kwadraat daar weg. En dis wat ons daar doen. Nou, as ons 'n sketsie geteken het hiesel, sal die sketsie bestaan uit 'n x-as en 'n y-as. OK. En ons oorsprong. Want partykeer gee hulle vir jou 'n sketsie, dan moet jy die sketsie volledig maak. So ek wil graag dit vir jou wys, as hulle vir jou daai detail in 'n skets gegee het, dan sou die skets tipies dit vir jou gewys het. En dan kan hulle nog steeds presies dieselfde vir jou vra. Ek het die hoek wat ons hier sê, dit is hoek A. En dan het ons daar 'n waarde gehad. Die x-waarde was 2m. Die y-waarde het ons nie gehad nie. En die r-waarde, kom ons sê daai was p, en dan kan ek vir jou sê dat OP was m kwadraat plus 1. En uit die sketsie uit, sou ons sien het dat ons dus y se waarde moet uitwerk, en dit kan ons uitwerk met behulp van Pythagoras. Ons sê, dit is dan vraag 2. Kom ons kyk gou-gou punte toekenning. Punte toekenning, eerstens om in te vervang binne die Pythagoras formule in. Dan om uit te vereenvoudig. Kyk daai hakkie, daar sal 1 punt wees vir daai wat jy uitvereenvoudig het. Vir waar jy dit verder vereenvoudig het, vir waar jy gefaktoriseer het. En dan waar jy die antwoord gekry het. Kom ons kyk, is 6 punte hierdie 1, 2, 3, 4, 5. Ek het dan beteken dit moet nog 'n verder vereenvoudiging wees. Ek kan nie regtig sien waar daar nog 'n punt sou wees nie. As ons dalk as hulle gevra het vir 'n sketsie, dan sou ons dalk nog 'n punt gekry het vir die sketsie ook. Nou dan. Kom ons gaan gou opstel vir vraag 3. En onthou, wanneer ek nou die volgende vraag opstel en jy dalk nou nie hierdie toetsie by jou nie. Wat jy kan doen is druk net pause, skryf die vragie of werk die vragie eers uit en dan kan jy maar daarna weer play en dan kan jy dit verder kyk. Okay, hierdie is vraag 3, okay, maar dit, van die toets was dit vraag 5 gewees, want ons het nie vraag 3 en 4 gedoen nie, dit is nie binne ons syllabus nie. So ons gaan nou vraag 5 doen, nou kom ons lees gou wat sê die vraag. Hulle sê vir jou, in die driehoek is hoek A 90 grade, so daar is hoek A, die hele hoek A is 90 grade, so jy moet dit nie vergeet nie. Nou kom ons dui dit net vir onsself mooi aan, daar is 90 grade. Hulle sê, en AD is loodreg op BC, nou, as hulle sê AD is loodreg op BC, beteken dit dat daai hoek en daai hoek daai kant is beide 90 grade. So dis belangrik. Nou sê dit vir jou, as hoek B theta is, wat aangedui is, noem een ander hoek in die figuur wat gelyk sal wees aan theta. OK. En by vraag 5.2, skryf 3 verhoudings neer vir tan theta. OK, so daar gaan
een driehoek wees met tan theta, een groter driehoek met tan theta, oké, en dan dat ander theta wat ons nou vasgestel het, gaan ons ook kan uitdruk, uit vir daardie driehoek, gaan ons kan uitdruk in termen van theta. Oké, so ek geef jou geleentheid, skryf gou af, en dan gaan ons naar die vraag beantwoord. Kom ons kyk gou, 5.1. Dan wat ek eers gaan doen, ek gaan gou net aan daardie driehoekie kyk en sê ons, kom ek skryf hier so in, driehoek A, B, D, sê ons, hoek B is gelyk aan theta, hoek D, dit is dan hoek A, B, D, A, B, D, nee jammer, hoek A, D, B, hierdie moet nou net 'n D word, hoek A, D, B, is gelyk aan 90 grade, wat ons gegee, ok, en dan kan ons sê, dat die hoekie daar, wat oorbly, gaan ons gelyk wees aan hoek A, en dis B, A, D, B, A, D, gaan gelyk wees aan, onthou, as hierdie 90 grade is, gaan daai twee saam 90 grade wees, so dit gaan wees 90 grade minus theta. Ok. So ons kan sê dat hierdie hoeke alles saam, en vir daardie driehoek gaan ons sê dat hoek B plus hoek A, dit is maar net die verduideliking, DB plus hoek B, A, D is saam ons gelyk aan 180 grade, want is die binnenhoeke van die driehoek. Binnenhoeke van die driehoek. Nou, kom ons kyk gou. As ons nou die groter driehoek vat daarso, so sê ons in driehoek B, A, C. In driehoek B, A, C, kan ons sê dat hoek B, is gelyk aan ons kyk het theta hoek A die hele hoek A is gelyk aan 90 grade dus gaan hoek C mos gelyk wees aan 90 grade minus theta, want die hoek daar, plus die hoek daar, plus die hoekie daar, moet ons ook saam 180 grade wees, so hierdie twee saam, moet ons 90 grade wees, so as hierdie ene klaar theta is, gaan die ons 90 minus theta wees, dan sê ons, dis ons ook, omdat dit hoeke binnen hoeke van die driehoek wees, so is die hoek B, plus hoek A, plus hoek C, is gelyk aan 180 grade, binnen hoeke van die driehoek. Ok, so dit beteken, ek kan sê, dat die hoekie C hierso, gaan gelyk wees aan 90 grade, minus theta. Ok, nou werk ek met die laaste driehoekie daar so, in hierdie driehoekie daar. Ek het eintlik nie nodig gehad, om dit doen, ek gaan nou vir jou wys. So, kom ons sê, in, driehoek, A, D, C. Driehoek A, D, C. Kan dan sê, hoek D, dit is dan A, D, C, is gelyk aan 90 grade. Daar hoek daar, is 90 grade. Hoek C, is gelyk aan 90 grade minus theta. Ons het ons nou net dit hier so gedoen. Dus, hoek D, A, C, D, A, C, plus hoek C, plus hoek A, D, C, moet ons gelyk wees aan 180 grade. Dit is ons binnenhoeke van die driehoek. Dus, kan ons sê dat die hoek D, A, C,
gelijk is 180 graden. Minus, as ons hoek C oorvat so en toe, 90 graden minus theta. Minus ADC wat 90 graden is. ADC wat 90 graden is, dus kry ons die hoek DAC gelijk is aan 180 minus 90 minus nog 90, want as ek hierdie minus moes inmaak, kry ek moes minus 90 plus theta, dus kry ons dat die hoek DAC is theta. Okay. Ek het nou eindelijk een baie lang methode gebruik, maar ek gaan alles maar basis oor die som van die binnenhoeke van die driehoek. Dat was een makkeliker manier gewees. Soos wat ek gesê het hier, so en daai is theta, so daai hoekie daar is 90 graden minus theta. Is toch baie makkeliker. As daai is ons binnenhoeke van die driehoek, as daai is ons 90 graden, daai is theta. So hierdie gaan ons wees, omdat daai twee saam 90 graden is, gaan uit ons wees 90 graden minus theta. En omdat daai hele hoekie daar 90 graden is, sê ons 90 graden minus, en in haakies, 90 graden minus theta, beteken dat die hoekie daar moet gelijk wees aan theta. Dan sê, maar dit is op dieselfde manier, op dieselfde antwoord, of op 'n ander manier op dieselfde antwoord uitgekom. Ok, so dit is die hoekie daar, wat ook theta is. Nou kan ons drie verhoudings neerskryf vir tan theta, in terme, vir tan in terme van theta. Ok, so kom ons kyk gaga. Ons moet die sketsie byhou, so ons sê 5.2, dan theta is ons gelijk aan, en nou kan ons weer terug gaan na ons Tata's tabelletjie toe. Ok, ek net gaan die Tata's tabelletjie kry. Dan sê, kom ons kyk gaga. So tan theta, vir hierdie 90 graden driehoek, gaan ons sê teenoorstaande, op aangrensend, vir daar die 90 graden driehoek, so dit sal wees AD op BD, kom ons skryf hom gaga neer. A, D, teenoorstaande, op, aangrensend, B, D. En jylle kan sien, nou gebruik ek weer die selfde Tata's tabelletjie wat ek nou neergeskryf het. Ok, so, of, ons skryf dat tan, theta, nou moet ons kyk na 'n ander 90 grade driehoek, so kom ons kyk bietjie af, kyk ons weer. Vir hierdie groot 90 grade driehoek, kan ons sê, teenoorstaande van theta is AC op sy aangrensend is mos, hierdie en onthou sy skyns is die een wat oor die 90 graden driehoekie, 90 graden hoekie is, so dit is teenoorstaande wat AC is op AB, dit is vir die tweede driehoek wat theta bevat. So ons het gesê, dit is AC op AB, of, en nou gaan ons een derde driehoekie moet gebruik, wat ook theta bevat. Nou kom ons kyk, daar is ons nou een derde driehoekie. In die derde 90 graden driehoekie is daar ene daar, het ons ook een theta daar so, daar is ons theta, theta is teenoorstaande, ach, tan theta is ons teenoorstaande op aangrensend, vir daar die 90 graden driehoekie is daar die skyns, so in ons gaan sê dat DC of CD alfabeties op AD, so dis CD op AD, CD op AD, en daar is my drie antwoorde wat ek gesoek het, en nou gaan ons net, kan ons dit neerskryf of bepunt, hier is ons sien hier net vier punte getel, so dis vir elkeen van hierdie verhoudings is dit een punt. Ons merk gou daar, soos 1 punt daar, 1 punt daar, 1 punt daar, en vir die boonste ene, alhoewel, hulle het net gevra om 1 hoek te skryf in terme van theta. So die beredenering het jy nie nodig gehad om te wys nie, want ons het gekyk na ons puntetoekenning, maar indien dit nou by die meetkunde gedeelte sou gewees het, dan sou ons al ons beredenerings moes neergeskryf het. Dan sê, en dit is dan vraag 5, kom ek stel gou op vir vraag 6, en dan gesels ons daar vanaf verder. Ek gaat eens, vraag 6 het 5 vraag, maar ek het gaan net die eerste 2 hier so uitgeklip net vir die plek wat ek beskikbaar het. So daar is die vraag, pos maar, en dan kan jy gaan aangaan, en het gaan uitwerk, hierdie is dan nou met die sakrekenaar, so ek gaan nou begin. Vraag 6.1, hulle sê, as A dit is, bepaal die waarde van A. So ons gaan sê, A
is gelijk aan sin van die, en nou kan ek sommer my saakrekenaar, ek hoef nie die hele som weer neer te skryf nie, want dit is net 'n saakrekenaar werk, so vat ek my saakrekenaar weer eens, maak seker dat dit op degrees is, en ons druk sin, en nou gee dit vir jou 123, weet jy wat, hierdie is sin, 123,4 grade, alles gedeel deur 2, so dit gaan eintlik dalk beter wees om maar die breek te gebruik, so bo skryf ons sin, 123,4, sluit die hakkie, vat jy met jou cursors, beweeg hom af onder toe, en sit die twee keer onder in, skuif hom langsaan in, plus, en ons gaan kos, en het was 56,2, en ons 56,7, en het 0,2 het ek geskryf, 0,7, nou moet ons dit vat en deel met 2, ok, so wat ek ook daar kon gedoen het, ook maar die blokkie op blokkie gebruik het, maar ek kan maar deel 2 skryf ook, 56,7, bo die lijn, onder die lijn, 2, en ons sluit ons haakie. So, wat jy dan kan seker maak, is dat hy precies op jou saakrekenaar instaan, soos wat hy daar is, en dan kry ons een waarde van, en afgerond tot 2 decimale plekke, kry ons een waarde van 1,30. Hier is wat belangrik was, wat ons namens gekyk het, is dat hierdie is sin en die hoek, die waarde daarvan alles gedeel deur 2. Die 2 is nie net oor die hoek nie, so dit is die waarde wat ons moet vat van sin 123,4 wat ons moet deel deur 2. Hier is het kos, en hier is het net die hoek wat gedeel word deur 2, so dit beteken ons gaan daai gedeelte, kan ons in hakkies plaas, so kom ons net in hakkies daar. Hier is daai hele gedeelte, so daar. So jy gaan die sin in die hoek, bo die lijn skryf en die 2 onder die lijn. Jy skryf die kos en dan bo die lijn skryf jy 56,7 en onder die lijn 2. Kom ons kyk gou hierso, as ons vir B moet oplos, 6,2. As ek vir B moet oplos, dan gaan ons dit net so insleutel soos dit daar so staan. En ons sleutel in 3. Dan, die hakkie is outomaties dan vir jou op die skerm gegooi, 44. Plus 67, sluit die haakie, is gelijk aan, en dit geef ons minus 7, so sê B is gelijk aan minus 7,815, so dis 8,2. Dit alles, 5 en hoer, so is 1,5, 5 en hoer, dan maak jy 1 en 2, as dit 4 en onder was, dan sal dit net weggeval het, dan sal dit 8,1 gewees het. Dan sê, kom ek stel gauw op, dan vir een van die volgende vraag wat ons kan oplos, gaan ek om hier so plak, hier is nog spasie op die bladsy, dan doen ek net die enekie eers, en dan gaan ons oorgaan na die volgende bladsy toe. Dan ga ek het sommer besluit om die hele vraag net sommer neer te skryf. Dit was die volgende vraag, so dit is die oplos van die trig vergelyking, ons soek vir theta. So die eerste ding wat ons wil doen, ons wil die trig uitdrukking met sy hoek alleenig kry, en daar staan hy reeds alleenig. Dan gaan ons ons, as ons die hoek uitwerk, gaan ons ons shift druk op ons saakrekenaar, so ek vat my saakrekenaar, ek weet nie of jy noodwendig gaan kan sien wat ek op die skerm het nie, maar jy druk eerst shift, en dan druk jy tan, en dan druk jy die waarde waar daar so staan, en dit is die waarde 0,0.624, stuur die hakkie, is gelijk aan, en dit geef vir my, nou hier is dit belangrik dat ons sê, dit is 3 theta, dat ons kan nog nie die 3 wegvat nie, dit is deel van die hoek, so ons los eerst die aanvankelijke hoek op, soos hy gegee is, so 3 theta is dan gelijk aan 31,96, doekie, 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 ons rond nie af nie, want dit is nog nie ons finale antwoord nie, dan sê ons dus, hoe kry ons vir theta alleenig? Ons moet eerst rechtdeur deel met die 3, dan vat ons die hoek, net soos hy staan op die saakrekenaar, deel met 3 is gelijk aan, en dit geef vir ons 10,65. 10,6547, so dit is 10,65 grade. Dan sê, ek gaan goed die volgende een en neerskryf, en dan kan ons goed daarna kyk. Kijk, kom ons kyk gegaan, 3 cos theta is gelijk aan 0,842, nou hier is die 3 voor die cos theta, so ons moet eerst ontslaan raak van die 3, so ons kry die gegewe trigfunksie soos hy staan, en sy aanvankelijke hoek alleenig is gelijk aan, dan vat ons die 0,842 en ons deel het met 3 en dit gee dan vir ons
'n waarde van 0,2806 repeterend. Nou as ons dan vir theta wil oplos, dan moet ons ons shift druk, dan druk ons shift cos. So dit sê net shift cos van die antwoord wat ons gehad het, en ons druk het as gelijk aan, en dit geef vir ons 73,70 grade. Ok, ek stel gauw op vir 6.5, en dan gesels ons weer verder. Misschien net voor ek 6.5 opstel, kom ons kyk gauw na die bepunting van hierdie vraag, wat ons gedoen het tot dusver. Ok, voor die hand liggend vraag 6.1, net 1 punt vir die antwoord, 1 punt vir die antwoord. 1 hier is waar jy 3 theta opgelos het, 1 waar jy theta opgelos het, 1 hier is waar jy vir cos 1 cos theta alleen gekry het, en dan 1 vir die antwoord. Dat is hy. Dat is hy, dit is dan ons volgende vraag, 2 sin, nou hier sit hulle bietjie verander aan die hoek, is gelijk aan 0,987, en dan sê vir jou die hoek wat gegee is, is groter as 0 grade en kleiner gelijk aan 90 grade. Nou vir graad 10 behoort dit die altyd so te wees, in die eerste kwadrant. Ok, nou gaan ons, en dan sê eerste, ons moet die gegewe trigfunksie met sy aanvanklike hoek alleenig kry, 3 theta minus, ach jammer, plus 10 grade, want jy mag glad nie hierdie hoek verwyder voor die sin, nie verwyder is nie, en al hoe ons die sin kan verwyder is om die shift sin van die waarde te druk. Ok, is gelijk aan, en nou kry ons hier om ons 0,987 gedeel deur 2. So dis my eerste punt wat ek gaan doen. Nou gaan ek die hoek oplos. Nou gaan ek sê, dis 3 theta plus 10 grade. Nou kom ons sakrekenaar in. Gebruik ons sakrekenaar. Kyk, kry gaan die sakrekenaar. Hy is aan. En ons druk shift, as ons 'n hoek wil uitwerk. En ons druk shift van sin, en dan wat is die waarde? Blokkie op blokkie, 0,987 onder die lijn 2, sluit die hakkie, is gelijk aan. En dan kry ons 29,57, so ons kry 29,57 doekie grade. Ok, dit is nog nie klaar nie, so ons los die sakrekenaar aan op daai, nou kry ons vir 3 theta alleenig, ons vat daai plus 10 oor ander kant toe word min 10, so dit is makkelijk, dit is 19,57 doekie, en dan kry ons die theta deur daai te vat en te deel met 3. So wat ek nou moet doen op my sakrekenaar, moet ek eers sê minus 10, nou kry ek 19,57 en dan deel deur 3, en dit gee dan vir my waarde van 6,523, so 6,52 grade, en daar is my antwoord afrond tot die naaste 2 desimale syfers. Vir die laaste som, die punte toekenning, waar jy die trigfunksie met sy hele hoek alleenig gekry het, jy mag nie aan die hoek vat nie, daarvoor kry jy 1 punt. Dan waar jy die hoek opgelos het, die aanvanklike hoek weer eens opgelos het, nog 'n punt. Dan 'n punt van waar jy 3 theta alleenig gekry het, en dan 'n punt vir jou antwoord. Dan sê, en dit is dan, soos die ene, is dan net 10 punte vir alles wat ons gedoen het tot dusver, omdat ons nie binne ander kwadrante werk nie. Dan sê, lekker oefen, nee wacht, daar is nog een vraagje wat ons gaan doen, vraag 6.7, ok, hierdie was vraag 6, so dit is 6.1 tot 5, en dan is vraag 7 wat nog oorblij. Ek gaan gauw opstel, en dan gesels ons nou oor die oplos van driehoeke. Ok, hier is vraag 7, kom ons kyk gauw daarna. Wat hulle Jesus sê vir jou, is bereken die lengte van BD. Nou kom ons kyk, waar is BD? So BD is hierdie hele lengte daar so. Ok, in die figuur as, AC loodrigs op daai, weer eens wat belangrik is, hulle dui die 90 grade, maar die ander ene sal ook 90 grade wees, so dis belangrik. Ons het 92 grade driehoekies daar. Jy mag nie aanneem dat daai hoek daar 90 grade is nie, al lyk dit so, maar dit is nie noodwendig so nie. En in elk geval, ons sal ek in uitwerk, want daai is 32 grade, en dan daai hoek daar gaan ons sê 90 minus 32, 58, so
58 plus 32 is 90. En dan sê ons daai nou 58 plus daai is nie 90 grade nie. So dit is net hierdie 90 grade driehoekie en daardie 90 grade driehoekie. En weer eens, wat belangrik is in graad 10, werk ons net met die oplos van 90 grade driehoeke. Kyk, kom ons kyk verder. Hulle sê D of CAD, daar moet net 'n hoekie boop kom, CAD. CAD is 45 grade, dis soos aangedui op die skets. Onthou, as dit nie aangedui is nie, sal jy vir jouself op die skets dit gaan byskryf. En hoek B is gelyk aan 32 grade, dit is ook aangedui op die skets. OK, hulle sê vir jou AB is 100, so dit is aangedui op die skets. OK, so wat ek gaan doen hierso? Ek gaan hierdie vat en twee driehoekies uitwerk, gaan ek hierdie sylengte daarso vat. En ek gaan dit uitwerk en dan gaan ek hierdie driehoekie daarso gebruik en dan gaan daai stuk daar bereken. Maar om hierdie driehoekie te gebruik, het ek nog 'n sy nodig. Ek kan nie net hoeke hê nie. So dit beteken ek gaan daardie sylengte daar ook moet bereken. En dan eers kan ek daardie hoek, ag daardie sylengte daar bereken. Okay. Kom ons kyk. Ons gaan sê in driehoek ABC. In daardie driehoek, wat se sy wil ek hê? Ek soek die aangrensende sy eerste, so dis BC, is my aangrensende sy, dis wat ek soek. So dan gaan ek sê ons het die skuins, ons soek die aangrensend. Nou gaan ek my Tata tabelletjie gebruik. So kom ons ruk hom gou uit. Daar's sy Tata tabel. Kom ons kyk. Wat soek ons? Ons soek die aangrensende sy. Dis daai ene of daai ene. Ons het die hoek. Daar's sy, ons het die hoek. En ons het die skuinsy. En ons het die skuinsy. So dit beteken ek moet cos gebruik. Ek kan nie daai ene gebruik daar nie. Daar is nie genoeg informatie nie. So ek gaan cos theta gebruik. So ek skryf sommer hier langs dan vir myself neer. Cos theta is gelyk aan aangrensend op skuins. Dit is uit die tatas, maar ons gaan nie so invervang nie. Nou moet ons dit eie maak vir die driehoek waarmee ons werk. So ons skryf cos en in steede van theta is dit mos die hoek B. Hoek B is gelyk aan aangrensend is mos BC op skuins is AB. Dan kan ons sê cos van 32 grade is gelyk aan BC op 100. Dus is BC gelyk aan 100 cos 32 grade. En daar is BC. Wat gaan my saakrekenaar? Dan breek ons dit gou-gou. So ons sê hierso 100 cos 32 is gelyk aan en dit gee vir 84,80. 84,80. Ek gaan skryf 448. Onthou so kom ons sê dis ongeveer gelyk aan 84,8. En dit sal wees millimeter, nê? So dis BC. Hierdie antwoord is nog nie my finale antwoord nie, daarom het ek meer desimale neergeskryf, want ek soek nie net vir BC nie, ek soek vir BD. So daai ekstra desimale daar kan dalk help met die afronding, sodat ek nie afrondingsfout maak nie. Die volgende gedeelte wat ek gaan doen, ek gaan hierop die kant begin. Ek gaan eers AC uitwerk, sodat ek in hierdie tweede 90 grade driehoekie daarom ten minste een sy het wat ek kan gebruik. So, kom ons kyk gou-gou vir AC. Ek gaan nog steeds in dieselfde driehoek werk, driehoek ABC, ABC, en ek gaan probeer om nie Pythagoras te gebruik nie, want dan beteken dit ek moet 'n waarde wat ek reeds bereken het gebruik. So ek gaan probeer om 'n triegverhouding te gebruik. Watter sy is dit wat ek wil uitwerk? Van die 32 wat gegee is dit mos sy teenoorstaande sy en die skynsy is vir die een wat gegee is. So kom ons kyk weer net dat as tabel. Teenoorstaande sy wat ek wil hê, so daar is sy teenoorstaande. So dit beteken ons gaan sin theta gebruik. Sin theta. En nou gaan ek nie sin theta gebruik nie, ek moet sin van hoek B is gelyk aan teenoorstaande is AC op skuins is AB. En dan kan ons sê sin van 32 grade is gelyk aan AC op 100
Dus kry ons dat AC gelyk is aan 100 sin 32 grade. Dus kry ons dat AC wat ek vir my saakrekenaar 100 sin 32 is gelyk en dit gee vir my 52,9919. 52,9919. Oké, okay, so dit is genoeg. Dit is nie my antwoord nie. Nou het ek in die driehoek het ek hierdie sy en dit is van daai sy het ek die aangrensende hoek en ek soek die teenoorstaande sy. So ek het die aangrensende sy van die hoek 45 en ek soek van hoek 45 sy teenoorstaande sy en teenoorstaande op aangrensend beteken ons gaan werk met tan. So dan sê ons in driehoek ACD en hierso wil ek spesifiek CD bereken. Gaan ons sê tan en let wel theta. Dis nie theta nie, ons moet daardie hoek A, so dis tan CAD. Hier kan ek nie net sê hoek A nie, want hoek A is groot. Want daar is drie hoeke A's. Daar is groot hoek A, daar is daai hoek A en daar is daardie hoek A. So ek gaan sê tan hoek CAD is gelyk aan teenoorstaande sy van daai hoek A is CD op sy aangrensende sy is AC. Nou kan ons sê tan van 45 grade en as ons spesiale hoekies ken, dan weet ons ja net dit is 1 is gelyk aan CD wat ons nie het nie oor AC en dit is daai 52,9919. Dis daai AC wat ons uitgewerk het of ja AC wat ons uitgewerk het in die vorige vraag. En dus kry ons dat CD is gelyk aan 52,9919 maal met tan 45 grade. Jammer, 45 grade. Dis kry ons dat CD is gelyk aan en ek kan ons net sê maal tan 45. Ek het nog 'n antwoord op die saakrekenaar gehad en tan 45 omdat dit 1 is, gee dit vir my antwoord van 52,9919 millimeter. Nou onthou, ek soek nie BC nie en ek soek nie CD nie. Die vraag het gesê ons moet BD uitwerk. So al wat ek nou moet doen, is ek moet daai stukkie lengte en daai stukkie lengte saamtel. So kom ons kyk gou-gou. Dus BD is gelyk aan BC. En waar is BC se lengte wat ons uitgewerk het? Daar het ons BC uitgewerk. En dan gaan die onafgeronde antwoord 84,8048 plus CD en CD het ons uitgewerk as 52,9919. Dus kry ons dat BD is gelyk aan 84,8048 plus 52,9919. So dit moet vir my, dit gee dan vir my 137,8067. So dit gee vir jou 137,81 millimeter. As hulle niks sê in die vraag ten opsigte van afronding nie, dan rond ons normaalweg af tot die laaste twee desimale syfers. Kom ons kyk gou-gou na die punte toekenning. Ek gaan net eers hierdie antwoord vir my wat ek hierso gekry het, dat ek dit net eers onderstreep. En dan kyk ons sommer na die algehele punte toekenning van hierdie vraag. So 1 waar ons daai uitgewerk het, in vervang het antwoord. Daai uitgewerk het, in vervang het en antwoord. Ons het dan hierdie in vervang antwoord en dan ons finale antwoord.
So ek dink hierdie ding sal dalk 'n bietjie meer punte 3, 6, 9, 10 punte. Waar ons dan 'n bietjie verloor het, sit ons bietjie hierso by. So ons maak hierdie dan 'n totaal van 10 punte en nie net 8 punte nie. As hy graad 10, dit is dan toets 2. Hierso was glad nie spesiale hoeke in hierdie toets nie. Ons het wel spesiale hoeke in die vorige ene gehad. Ek sal binnenkort vir julle nog 'n toetsie gee en dan kan ons bietjie kyk na spesiale hoeke en dan ook spesifiek gaan ons bietjie begin kyk na trigrafieke vrae. Sterkte, lekker oefen en bly veilig.